Ek beloof om alles te doen wat jy vir my sê ek moet doen, as ek dit is reg om te doen. Ek sal jou lief hê vir altyd. Ek sal probeer elke dag beter man wees. En om nie te huil nie. Ek het nie gesit en wou skryf nie, maar is te veel goed wat mense sê. So ek gaan net uit my hart uit praat. Ek beloof om jou te respekteer. Ek beloof om jou eerste te sit in my lewe. En ek beloof om altyd vir jou te bid. En ek beloof dat ek meer geduldig sal probeer wees. Ek is reg jammer ek het jou uitgetrap hier die laaste rukkie. Ja. En dankie dat jy my gekies het. Ek beloof ek sal jou nie teleurstel nie. Ek sal die beste vrou wees wat ek kan. Ek sal na jou kyk. Ek kan nie vir jou stryk nie. Maar ek sal vir jou probeer kos maak. Ek is lief vir jou met my hele hart. En ek bly die bloed van Jesus Christus oor jou. Ek sal my lewe vir jou gee. Karien, my TV-dogter, het so pragtig gelyk. Ek hoop julle het 'n wonderlike huwelik, soos wat ek deesdae het. So take a page out of my book and just be good and don't drink. Okay, my liefie. Hoi almal, vandag is my en Renier se troudag en dit is amazing. Ons love elke oomblik. En dit is baie special en ek het die awesomeste, mooiste, hardste man. Ja. Ek het die awesomeste, mooiste vrou. Aww. Hoe was die hele ervaring vir julle? Nog steeds nie heeltemal in dit ingesink nie, maar dit is magical. Cheesy dit nou ook al mag klink, maar dit is regtig magical. Renier, hoekom is jy so lief vir haar? Sy verstaan my. Sy verstaan my altyd. En jy vir hom? Hy is sy beste vriend en hy verstaan my ook, want ek is 'n bietjie random mens. So, hy is net my beste pal en hy vat nooit offense as ek net bietjie random is nie. Oor 40 jaar van nou af, wanneer julle dalk weer hierdie video kyk, wat wil julle graag vir julle toekomstige selwe sê? Ek wil sê, dan sit ons al met 'n oor 40 jaar, dan is Kleinkinders. Ons kleinkinders. Dan wil ek vir my kleinkinders sê, dit was die spesiaalste dag en mens moet bid vir jou man en jou vrou.